kan ek gou vir julle vers lees, 'n baie, baie bekende vers. Jy ken hom baie goed, Johannes 10 vers 10. 'n Dief kom net steel en slag en uitroei. Ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Bekende vers, intense vers. Die lewe wat God vir ons wil gee, is mooi. Ek wil sommer net vra, kyk bietjie na hierdie blomme, kyk na die rose, kyk na die verskeidenheid, kyk na die lewe wat ons hier sien, iets van die pracht van lewe. En dis my sommer net 'n bietjie van 'n sinnebeelding van die lewe wat God vir ons wil gee. Hierdie gedeelte gaan oor die goeie herder wat vir sy skape die lewe in oorvloed wil gee. Nou aan die een kant natuurlik verwys dit na die ewige lewe, maar dit verwys ook na die lewe van oorvloed in die hier en die nou en die lewe saam met God terwyl ons op aarde is. Iets van die mooi van wat ons hier in die blomme sien. Christus wil vir my en vir jou oorvloed van lewe gee, maar en as so jammer dat daar so baie keer 'n maar moet by wees. Maar die dief wat Satan is, kom net steel en slag en uitroei en hy wil die oorvloed van lewe, wil hy by my en jou wil hy steel. En daarom is daar so baie van ons as gelowiges. Onthou, ek praat nou van ons as gelowiges. Is daar so baie van ons wat nie in oorvloed van lewe leef nie. Teneergedruk is, moedeloos is, uitsigloos is, hooploos is. Noem het maar op. En dat ons mekaar sê, ja, ek is 'n kind van God, maar ek beleef niks van die oorvloed van lewe wat God vir my wil gee nie. Die vraag is hoekom? Hoekom gebeur dit? En miskien is dit omdat ons Satan partykeer toelaat om by ons te steel. Die probleem van Satan is, hy kom nou nie en hy kondig aan en hy sê, hey, Hokka, julle, hier is ek en ek gaan nou by jou kom steel. Nie, hy kom op slinkse maniere. En hy kom steel by ons hierdie lewe van oorvloed, wat God vir ons wil gee, kom steel hy op sulke maniere, dat ons het baie keer nie iets agterkom nie. Som net 'n paar maniere wat hy gebruik. Het jy al agtergekom, hoe baie keer dra ons bekommernisse in ons hart? Ja, ek weet ek moet God vertrou. Ek weet ek glo in God. Ek weet ek is sy kind. Maar tog word ek in die nag wakker van bekommernisse. Van wat as? Wat gebeur in hierdie coronatyd? Wat gebeur as daar nie vaccines, oplossings kom nie? Wat gebeur as ons nog vir die volgende 20 jaar so moet leef? Wat gebeur? En ek weet ek moet God vertrou, maar ek dra daai bekommernisse. Satan kom steel deur bekommernisse. Satan kom steel deur wrokke. Mense doen goed aan my. Seer maak goed. Hulle het 'n maand terug, 2 maande terug, 'n jaar terug, 10 jaar terug, goed het van my gedoen en het was so intens dat ek dit nie kan vergeet nie en ek kan dit nie vergewe nie. So ek dra dit in my hart. En die oomblik as ek wrokke dra, dan steel Satan die oorvloed van lewe by my. Ek stel myself oop vir negativiteit. Daar's soveel negatiewe goedheid. God is in beheer. God gee vir ons wat ons nodig het. God hou vir ons in sy hand, maar nog steeds kies ons die kant om onsself oop te stel, en ek praat dalk eerder van myself, ek weet nie van jou nie, maar stel myself eerder oop om te luister na al hierdie negatiewe praatjies, en wat sê die ouens nou weer, en hoe kan dit wees, en wat is die slegste scenario's, en daai negatiewe goedheid gaan bær ek in my hart, en ek koester dit in my hart, soveel so dat ek geen van God se oorvloed lewe beleef nie. Mag ek nou vir jou vra, beleef jy die oorvloed van lewe wat God vir jou wil gee? En as jy vandag sê nee, wil ek vir jou sê, onthou wat daar staan in 1 Petrus 5.
1 Petrus 5 sê, wees wakker, wees nuchter, jylle vijand die duivel loop rond soos 'n brullende leeu om te kyk wie kan hy vitslind. Hy wil my en jou vitslind, hy wil die lewe van oorvloed wat God vir ons wil gee, wil hy steel. Staan om te, want jy, as jy kind van God is, vanuit Godse kracht kan jy, moenie dat Satan by jou steel nie. Lewe met 'n rede bediening word moontlik gemaak deur die vriendelike eienaars en personeel van die volgende besighede.